Goeiedag julle almal. Dankie dat jy vandag saam met my kom kuier het, want ek het iets om jou te vertel oor 'n rooi sticker. Vandag wil ek met jou praat oor etikette. Daardie woorde, opinies en indrukke wat mense soms sommer so in die verbygaan op ons probeer plak. Soms is dit soos 'n rooi plakker, helder, sigbaar en moeilik om af te kry. Maar 'n mens se etiket is nie noodwendig God se waarheid oor jou nie. 1 Samuel 16 vers 7 sê: Die mens kyk na die uiterlike, maar die Here jou God kyk na die hart. Dit is 'n eenvoudige vers, maar dit dra geweldige waarheid. Mense kyk dikwels na wat voor hulle is. Jou voorkoms, jou verlede, jou foute, jou ouderdom, jou agtergrond, finansies, jou werk, jou sonde en jou mislukkings. Maar God kyk dieper. Hy kyk na jou hart. Hy sien nie net waar jy nou is nie. Hy sien ook wat hy nog in jou, met jou en deur jou wil doen. Ek het vanoggend na 'n klein etiketdrukkertjie gesoek om vir ons werkswinkel te koop. Dis eintlik 'n handige klein dingetjie. Jy tik 'n woord of 'n nommer in, en druk die knoppie en binne sekondes kom daar 'n netjiese plakker uit. Dan plak jy dit op 'n boks of op 'n leer of 'n botteltjie, dalk kind se skoolboek of selfs in 'n motor om die volgende diens aan te dui. Maar toe tref dit my. Mense doen soms ook dit met mekaar. Hulle sit 'n plakkertjie op. Hulle ontmoet jou vir 'n kort rukkie, hoor een storie, sien een fout of onthou een swak oomblik en dan plak hulle sommer 'n rooi etiketsticker op jou rug, op jou lewe. Dan kan hulle dalk sê, nee, hy is arrogant. Sy is te emosioneel. Daar gaan nooit iets van hom word nie. Nee, sy het te veel foute gemaak. Hy is te oud, sy is te jonk, hy is te stil. Sy is nie sterk genoeg nie. En weet jy wat? As 'n mens nie versigtig is nie, dan begin jy later self daardie woorde te glo. Jy begin leef binne die grense van 'n etiket wat iemand anders vir jou gegee het. Jy begin te mure bou om jou seer. Maar daardie mure word later selfgeboude tronke wat jou gevange hou. Maar hier is die waarheid. Mense ken gewoonlik net een hoofstuk van jou lewe. Maar God ken jou hele boek, van begin tot einde. Mense onthou dalk jou gister, maar God bou aan jou toekoms. Wanneer jy jou lewe vir God gee, begin hy daardie verkeerde etikette een vir een van jou afhaal. En dan sê die Here vir jou, jy behoort aan my. Jy is nie die naam wat mense oor jou uitgespreek het nie. Ek, die Here, herstel. Ek genees. Ek bou weer. Bly by my, sê die Here. Mense sien dalk jou grootste fout, maar God sien jou grootste moontlikheid. Mense meet jou aan wat jy gedoen het, maar God kyk na wat hy in jou geplaas het en wat jy nog vir hom gaan en kan doen. Ek dink ook weer aan my eie storie, nê. Daar was 'n tyd toe baie mense my net as Barries geken het. Vir party was ek maar net die man met dieselfde werksklere elke dag. Dieselfde glimlag, roetine, dieselfde ou vuil grappe, dieselfde ou klipdrif en whisky en bier, dieselfde musiek. En binne in my het ek gevoel, ek is net nie goed genoeg nie. En dan kruip ek tussen die vier mure van my hart weg. Ek het nie werklik gebid nie. Ek het nie God se stem deur sy woord gehoor nie. Ek het geleef onder etikette wat mense op my geplak het en onder etikette wat ek later self begin glo het. Vir baie mense was dit al wat hulle van my gesien het. Hulle het my geken volgens waar ek was, nie volgens waarheen God met my op pad was nie. Maar een ding weet ek van jou en van my wat 'n sticker het. God is nog nie klaar met ons nie. 'n Paar jaar later het sommige van daardie bekende rooi plakker mense weer op my pad gekom. Maar hierdie keer het ek nie meer voor hulle gestaan as iemand wat deur 'n etiket vasgehou word nie. Ek het gestaan as 'n wedergebore kind van God. Nie omdat ek iets wou bewys nie, maar omdat Jesus in my lewe beginne uitstraal het. Mense het my geetikeer volgens waar ek was, maar God het my gesien volgens waarheen hy my vat. Dalk is dit vandag ook 'n woord vir jou. Dalk het mense jou al volgens jou verlede beskrywe. Dalk het iemand jou vasgemaak aan 'n fout, 'n mislukking, 'n egskeiding, bankrotskap, dalk 'n moeilike seisoen of 'n swak besluit of 'n tyd toe jy nie op jou beste was nie. Maar as ek vandag een waarheid vir jou kan sê, is dit hierdie ding wat ek nou vir jou gaan sê. God is nog nie klaar met jou nie. Jesus het mense raak gesien wat ander baie maklik afgeskrywe het. Hy het 'n visserman 'n rots genoem. Hy het 'n belastinggaarder 'n disipel gemaak. Hy het stilgestaan by mense wat deur ander mense verbygekyk is. Jesus het nie net gesien wat hulle was nie. Hy het gesien wat hulle kon word wanneer genade hulle aanraak. En vandag sê ek vir jou, genade het jou alreeds kom aanraak. Moenie hom wat genade skenk se hand los nie. Moenie jou oë van hom wat genade skenk afhaal nie. Daarom wil ek vandag vir jou sê, as jy dalk nog met 'n ou rooi etiketsticker rondloop, haal dit af. Daardie een wat sê jy is nie goed genoeg nie. Daardie een wat sê jy is 'n mislukking. Daardie een wat sê jy is nie waardig om Jesus se genade te ontvang nie. Of dalk daardie een wat sê jy sal nooit verander nie want jy's te sleg. Daardie een wat sê jou beste dae is verby. Daardie een wat sê jy is net 'n grootste fout wat die Here gemaak het. Dit is nie jou identiteit nie. Jy is nie wat mense in 'n haastige oomblik oor jou gesê het nie. Jy is nie die naam wat iemand in teleurstelling, kwaadheid of onkunde oor jou uitgespreek het nie. Nee, jy is nie jou seerste seisoen nie. Dit is nie jy nie. Jy is nie jou swakste dag nie. Jy is wie God sê jy is. En God sê jy is myne. Dink weer vir 'n oomblik aan daardie etiket, daardie rooi sticker wat hulle op jou rug geplak het. Maar luister hierso. As ek die verkeerde plakker op 'n boks plak, dan verander dit nie wat binne in die boks is nie. Die inhoud van daardie boks verander nie. Die plakker kan verkeerd wees, maar die inhoud bly dieselfde. En net so verander mense se etikette nie jou ware waarde nie. Hulle kan jou verkeerd beskryf, maar hulle kan nie verander wat God in jou geplaas het nie. Miskien moet jy vandag ophou om jouself te behandel volgens 'n etiket wat God nooit geskrywe het nie. Miskien moet jy ophou om kleiner te leef omdat iemand anders jou probeer kleiner maak het. Miskien moet jy weer begin glo dat God nog 'n doel, 'n roeping en 'n waarde in jou lewe geplaas het. Loop vandag met jou kop omhoog, sê ek vir jou. Nie hoogmoedig nie, maar met stille sekerheid. Wees vriendelik, wees eerlik, wees nederig. Maar moenie jou hele lewe lank probeer bewys dat mense se verkeerde rooi etikette oor jou verkeerd was nie. Los dit vir die Here. Leef eerder so naby aan God dat sy stem harder word en hulle stemme sagter en sagter en sagter raak, totdat dit in die niet verdwyn. Want aan die einde van die dag is daar net een stem wat werklik saak maak. Die stem van die een wat jou gemaak het. Die een wat jou ken. Die een wat jou hart sien. Hy noem jou nie 'n mislukking nie. Hy noem jou nie verlore nie, of klaar nutteloos of minderwaardig nie. Weet jy, wat noem hy jou? Hy noem jou, jy is myne. Maar vandag, mag jy vandag onthou, mense kyk dalk na die buitekant, maar die Here kyk na die hart. Haal die ou rooi stiker etiket vandag af. Leef uit die naam wat God oor jou uitgespreek het, toe hy jou geskaap het. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U my hart sien en my waarde, ware en identiteit ken. Help my om elke verkeerde etiket af te haal en te glo wat U oor my sê. Gee my vandag nuwe moed, Here, en vrede en sekerheid in U liefde. En mag God deur my optrede môre verheerlik word. Ek bid dit in die naam van Jesus Christus, ons Verlosser. Amen. Wanneer dit moeilik raak om aan te hou, praat net een stap op 'n slag. Jy sal weet wat om te doen. Die pad is nie altyd maklik nie. Soms moet jy kies wat reg is vir jou, nie wat reg is vir almal nie. Vind die moed om los te laat die dinge wat jy nie kan beheer nie. Rustigheid kom na die storm. Geluk wag aan die ander kant. Laat die gewig van die wêreld gaan. Onthou, jy is genoeg. Staan op en kyk hoe jy flourish. Elke tree bring jou nader aan. Oorwin die skaduwees van twyfel. Omhels die lig binne jou. Los die laste wat jou keer. Die vrede sal jou omarm. Jy is op pad na beter tye. Bekend met jou eie warmte. Een stap op 'n slag. Dit is die manier om te gaan. Soek jou vrede.